Nou, ek praat vandag met jou oor your secret place with God. Sê net vir die ou langs jou, your secret place with God. Nou, ons het altyd gedink dat hierdie secret place is 'n plek. Nou, ek het in die verlede al bietjie woord daaroor gebring dat ons het elkeen 'n baie spesiale plek, hetsy dit in jou huis is of in jou tuin is of buite, waar jy voel jy kan met God connect. Wie weet waarvan ek praat? Dalk is dit in jou binnekamer op jou knielkussing en jou studeerkamer. Nou, party van ons het so mooi arch by ons huis dalk en ek is nou te bang om op hierdie bankie te gaan sit. Ek weet nie of hy my gaan hou nie. Maar met 'n bankie waarop jy kan sit, waarop jy voel jy's veilig. Ek het die go-ahead gekry op die bankie en jy voel dis die plek waar ek met die Here kan connect. Dis die plek waar hy my hoor. Nou, ons praat vandag glad nie oor daardie bankie nie. Ons praat vandag glad nie oor daardie knielkussing wat jy in jou kamer het nie. Ons praat nie vandag oor 'n plek daar buite of in jou huis nie. Ons praat vandag oor 'n geheime plek in jou gees, mens. 'N geheime plek in jou gees, mens. En dit het niks te doen met jou tuin nie. Dit het niks te doen met jou studeerkamer of jou geheime plek waar jy voel God altyd teenwoordig is nie. Ons praat vandag oor jou gees, mens. Sit vir 'n oomblik net jou hand so op jou bors en sê, my gees, mens. My gees, mens. Exodus 15 vers 26. Hier sê het, if you will listen carefully to the voice of the Lord your God and do what is right in his sight, obeying his commands and keeping all his decrees, then I will not make you suffer any of the diseases I sent on the Egyptians, for I am the Lord who heals you. So die eerste les wat ons vandag moet leer, in hierdie geheime plek, the secret place in your spirit, moet jy die stem van die Here kan hoor. Jy gaan sy stem net kan hoor as jy konstant in daardie geheime plek van jou gees, mens, in beweeg. Ek hoop julle weet waarvan ek praat vandag. Dit het niks te doen met jou vlees nie. Dit het niks te doen met kerk nie. Dit het niks te doen met 'n Bybelstudiegroep of 'n omgee groep nie. Dit is 'n oomblik, dis 'n moment wat jy in die gees connect met God op 'n besondere plek. En die plek is nie 'n stoel of 'n bank nie. Die plek is die diepste wese van jou gees, mens. Dis daar waar niemand kan sien nie. Dis daai diep emosie. Nou hy sê hier, listen carefully to his voice. Het jy geweet, jy kan net God se stem hoor op die geheime plek in jou gees, mens. Jy gaan God se stem nie in jou vlees mens kan hoor nie. Jy moet inbeweeg na die secret plek, die geheime plek in jou gees mens. En hoe jy daar kom is jou uniekheid, want ons elkeen bid anders. Ons beleef goed in die geesteswêreld anders. Een is dinamies en gooi sy arms in die lug en 'n ander ou sal net op sy maag voor God lê. Maar doen wat jy ook al moet doen, kom net op die plek waar jou gees mens met God connect en jy die stem van die Here kan begin hoor. Dan sê hy, do what is right, obeying his commandments, and I will not make you suffer. I am the Lord who heals you. Hoor mooi, die Here sê vandag vir sy volk, dat as jy doen wat ek van jou vra in my woord, maak ek jou gesond. En ek praat nie vandag net van fisiese genesing nie. Ek dink ek praat vandag
vandag baie meer intens oor emosionele herstel. Mense wat emosioneel afgebreek is, wat stikkend is, wat gemolesteer is, wat verkrag is, wat abuse is, mense wat onregverdig behandel is. Die Here sê vandag, wanneer jy in my teenwoordigheid instap, dit is die enigste plek vir ware genesing. Jy kan gaan vir terapie vir die res van jou lewe, elke week, elke maand. Niemand kan vir jou doen wat Jesus Christus in 'n oomblik vir jou kan doen nie. Ek het al gesien hoe mense, en ek is self 'n terapeut, en ek sien dat mense vir jare en jare terapeute besoek, psigiaters en sielkundiges, en daar's niks meer verkeerd daarmee nie. Maar ek sien nie altyd die oorwinning nie. En Jesus sê vandag, daar's oorwinning, daar's genesing wanneer jou gees mens met my gees ontmoet. En daar word 'n eenheid gevorm en daardie eenheid is jou plek van genesing. Wie het genesing nodig vanoggend? In jou fisiese wêreld en jou gees mens, kom ek wil sien. En daar by die huis ook vanoggend, wanneer jy jou hand opsteek, dan sê jy eintlik die Here dink vanoggend aan my. Ek het 'n stuk genesing in my lewe nodig. God sê in 'n ander vertaling, dieselfde gedeelte in Exodus 15 vers 26, if you listen, listen obediently to how God tells you to live in His presence. Jy sien, baie keer dink ons, God se teenwoordigheid is vir Sondag. God se teenwoordigheid is vir 'n soutien diens. God se teenwoordigheid is bestem vir elke sekond van jou dag. Elke sekond van jou hele lewe begeer die Here dat jy in sy teenwoordigheid sal wees. Die woord sê dat sy teenwoordigheid is soos 'n mantel om jou. So waar jy ook al instap, die vriende waarmee jy jouself vereenselwig, die plekke waar jy instap, moet jy onthou, jy's nooit sonder die Heilige Gees in jou lewe nie. Hy's tasbaar, hy's sienbaar en jy gaan hom voel en jy gaan sy stem hoor wat vir jou sê, dis 'n goeie plek of is 'n plek waar jy jouself nie moet bevind nie. Hy sê, he who dwells in the shelter of the Most High. Hoor mooi, ek en jy het nodig om te begin dwel in die secret place, die geheime plek wat hy vir ons bestem het. Wow. En dis nie 'n fisiese plek nie. Baie keer dink ons sê ek gaan Sondag kerk toe want ek gaan die Here aanbid. Wonderlik, jy moet Sondag kerk toe kom en jy moet die Here aanbid. Maar aanbidding, verhouding is 7 dae week. Verhouding is daai intimiteit met God, met Christus elke sekond van die res van jou lewe. Nou wat beteken 'n secret place? 'N geheime plek. Ons sal elkeen ons eie definisie skep. Nou, 'n geheime plek vir ons beteken being one with the world, om een te wees met die wêreld, or being one with Him. Om een te wees met Christus, om een te wees met sy Heilige Gees. En daarom sê Dawid in Psalm 27 vers 5, for in the time of trouble, He shall hide me in His pavilion. Ek gaan dit nou verduidelik. In the secret place of his tabernacle, he shall hide me. He shall set me high upon the rock. Nou daai pavilion is a place of worship. Sê gou vir die ou langs jou, plek van aanbidding, a place of worship. In the secret place of his tabernacle, he shall hide me. He shall set me high upon a rock. So wanneer jy God aanbid, nie net met jou lofliedere nie, maar jou lewe is 'n aanbidding, dan beweeg jy in die geheime plek wat God vir jou bestem het. Hoor mooi, aanbidding is nie net vir Sondag bestem nie. Kan ek 'n amen kry? Aanbidding is vir elke sekond van die res van jou week. Jou lewe is 'n aanbiddingslied tot God. En dis 'n lied wat jy elke dag sing. Party van ons sing 'n bietjie vals
en ons kan nie die nood doen nie, maar God kyk nie daarna nie, hy kyk na jou hart, en ek praat nie vandag van fisiese vals nie, ek praat vandag, partykeer het ons 'n gebrek aan woorde wanneer ons God aanbid. Weet jy waarvan ek praat? Jy voel, jy wil vir hom sê hoe jy voel, maar jy kan nie die woorde vind nie. Dis die vals nood wat deurkom, maar die Here kyk na jou hart, en hy sien jou aanbidding. Hy sê, Psalm 31 vers 20, you shall hide them in the secret place of your presence. From the plots of man, you shall keep them secretly in a pavilion from the strife of tongues. The secret place of your presence. Wanneer jy deurtrek, wanneer jy deurpres, wanneer jy daai deurbraak geestelik gekry het, gaan jy deurbraak in jou fisiese wêreld begin sien. Hoor mooi, jy deurbrake in jou geesmens nodig alvorens jy deurbrake in jou fisiese wêreld gaan sien. Ok, ek sien julle snap dit nie. Jy het 'n geestelike deurbraak nodig alvorens jy 'n deurbraak in jou fisiese wêreld gaan sien. Ons begeer dat goed moet verander. Ons begeer dat ons lewens anders moet lyk. Niks gaan verander totdat jy nie op daai secret, daai geheime plek van jou lewe kom. En ek sê weer eens, dit het niks te doen met 'n fisiese plek nie. Dit het alles te doen met jou geesmens wat met God connect. Jy kan 'n split van 'n sekond in die teenwoordigheid van God deurbraak kry en jy's genees vir die res van jou lewe. Of jy kan die res van jou lewe gebrokenheid kies omdat jy nie glo dat God vir jou 'n geestelike deurbraak wil gee nie. Ek ervaar vanoggend dis mense wat geestelike deurbrake nodig het. Kan ek sien wie het 'n geestelike deurbraak nodig vandag wat deurvloei na jou fisiese wêreld toe? 'n Hele klomp van julle, ons het dit nodig en die Here sê, ek beloof dit vandag vir jou dat wanneer jy in daardie geheime plek ingaan, ek vir jou gaan deurkom. Nou as ons gaan kyk in die Bybel, sien ons elke keer wanneer iemand 'n uitdaging beleef het, het hulle reguit gehardloop na God toe. Jy gaan kyk, daar's soveel voorbeelde daarvan in die Bybel. Die ding met Dawid was konstant in die teenwoordigheid van God. So wanneer goed in sy lewe verkeerd gaan, het hy nie nodig gehad om na God toe te hardloop nie. Want hy was reeds in die teenwoordigheid van God. Hoor mooi, as jy God soek, net omdat die lewe jou uitdaag, het jy nog nooit op daardie secret place, daai geheime plek in jou lewe gekom nie. So Dawid het nie na die plek toe gehardloop nie, want vir Dawid was hierdie plek 'n leefwyse. Dit was nie 'n oomblik nie, dit was nie 'n moment nie, dit was nie 'n soukie nie, dit was nie 'n diens nie, dit was konstant 'n leefwyse. En as jy dit 'n leefwyse maak, gaan jy konstant die teenwoordigheid van die Here in jou lewe beleef. So wat is dan daardie secret place? Wat is daardie geheime plek? Dis daai voortdurende diep koneksie met Abba Vader. Dis daai konstante gevoel, hy's in my, hy leef, hy's 'n werklikheid. Ek praat met hom en ek slaan my die woord oop en hy praat met my en ek weet God is betrokke in my lewe. Ek en jy as gelowige en as kind van God kan so bold wees. Ons kan die woord oop slaan en ons weet dat daar waar ons vinger gaan druk, dit sê God vir ons, want ons word gelei nie deur die fisiese mens nie, maar deur die geesmens. En die geesmens wat connected is met God, want God is gees. Hoor mooi, God is gees. Wat maak elke letter van die Bybel lewendig? Die letter self, of maak die gees van God dit lewendig? Die gees van God maak dit wakker. En so kom die gees van die Here vanoggend na jou toe en hy sê vir jou, kom op daai geheime plek. Connect met my en jy gaan deurbrake in jou lewe
begin soek. So hy het nie nodig gehad om God te soek nie. Hy was constant in die teenwoordigheid van die Here. So hierdie het niks te doen met 'n fysiese plek nie. Dis nie 'n bankie nie, dis nie 'n bed nie. Dis ook nie goeie werke nie. En dit is verseker ook nie godsdienstige praktyke nie. Ek ken baie godsdienstige mense. Ek moet eerlik wees. Ek ken min diep gelowige kinders van God wat hulle geheime plek met God ken. Dis die waarheid vandag. Ons is 'n godsdienstige land. Ons word gesê het 'n godsdienstige politieke party. Alles word toegemaak onder die vaandel van godsdienstigheid, terwyl ons harte ver van God af is. Terwyl ons dade ver van God af is. En ek glo met my hele wese dat hierdie is 'n tyd van sifting. Vir individue, tyd van sifting vir kerke, tyd van sifting vir mense in leierskapsposisies. En God is besig om ons land skoon te maak. God is besig om goed te openbaar en dit in die lig te bring. Dit beteken vandag dat God gee om vir Suid-Afrika. God gee om vir Pretoria. God gee om vir die area en die land waarin jy woon. Hy is betrokke. Hoekom gee God om vir Suid-Afrika? Want jy woon in hierdie land en hy het jou hier geplaas en jy is sy gesalfde, jy is sy kind en jou geesmens connect met God. Ek gee nie vanoggend om wat sê die politiek daar buite nie. Ek gee nie om hoe sterk is die rand teen die dollar of die pond op hierdie oomblik nie. Dit pla my glad nie. Wat vir my belangrik is, is dat ons in hierdie tyd kerk toe sal hardloop en vir die Here vra en hom sal aanbid weer eens opreg uit ons hele hart, ons hele wese om ons land te verander. Maar as ons praat van land, dan praat ons nie vandag weer eens van 'n fisiese plek nie. Ons praat vandag van geestelike mense. Ons praat vandag van seuns en dogters van 'n lewende God wat sê, ek gaan opstaan in 'n gebroke stikkende land en ten spyte van dit wat daar buite of in die politiek aangaan, I will make the difference. I will be the difference. Ek weet nie van jou nie, maar ek gaan dit net sommer sê vanoggend soos wat dit is. En hierdie tyd gaan God nie net sy mense, die skape van die bokke skei nie. Maar ek dink in hierdie tyd is God besig om valse profete en valse leraars, leuke predikers wat nie die woord ken nie, is hy besig om dit te openbaar. Die Here soek in tye soos hierdie opregtheid. Jy sien, hy soek nie jou sielsmens nie, hy soek jou geesmens. Hy wil daai geesmens verander. En dit wat ek sien op televisie, dit wat ek sien op YouTube en Facebook en Instagram, kan jy in jou gees aanvoel dit wat van God is en dit wat nie van God af is nie. Hierdie is 'n tyd vir sifting vir die kerk. En ek dink die sifting gaan begin nie by die skape nie. Die sifting gaan begin by die leierskap van die kerk. Hoor mooi, die sifting gaan begin in die politieke party van ons land. Die sifting gaan begin in die leierskap van kerke. God is besig om sy kerk skoon te maak, want hy sê, ek het genoeg gehad van godsdienstigheid. Ek soek mense in hierdie tyd wat sê, ons soek daardie geheime plek wat God vir ons bestem het en ons gaan nie ophou soek tot ons dit gekry het nie. Wat het Jesus gebid in die tuin? Hy het gesê, gee ons vandag ons daaglikse brood. So wat het Jesus gesê? Here, gee my genoeg kos net vir vandag. Gee my 'n woord, gee my 'n skrif, gee my hoop vir vandag. As Jesus daaglikse brood nodig gehad het in sy geesmens, hoeveel te meer het ek en jy dit nie nodig nie? Hoeveel te meer het ek en jy die nodig om op daai geheime plek saam met God te kom nie? Die plek is jy.
Die plek is die kerk. Die plek is die lig, sy heerskappy. Dit wat in ons woon en dit wat uitstraal, dit is die plek. Die plek is sy woord. En sy woord is een van daardie geheime plekke waar ek en jy God sal vind. Nou ek is besig met Psalm 91. Ek dink amper vir 'n maand. Ek moet bely, ek het die laaste maand net Psalm 91 gelees. Hier en daar het ek 'n ander skrif bitter min gelees. Ek is besig met Psalm 91 en die Here sê ek roep mense in geheime plekke. Ek roep mense wat ernstig is oor my om op te staan in hierdie laaste tyd en te sê ek gaan staan vir dit wat reg is. Ek gaan vir mense wys hoe dit lyk om verhouding met hom te hê. En Dawid kom en hy sê in Psalm 91 vers 2, I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust with great confidence and on whom I rely. Hy sê in goeie Afrikaans, hy sê God is my banker. Nou die ouens wat in die weermag was al weet wat is 'n banker. Weet julle wat 'n banker? Is daar nog weermag ouens hier vanoggend? 'n Banker. Jy kan agter hom wegkruip. Jy's veilig agter daai banker. So hy sê vanoggend God is my banker. Hy's my wegsteek plek. En as daar 'n militêre oorlog teen my opstaan, gaan ek veilig wees. En kan ons maar sê vandag, ons is nie 'n fisiese militêre oorlog met ons Suid-Afrikaanse weermag op hierdie oomblik betrokke nie. Ons is betrokke in die geesteswêreld met 'n fisiese geestelike weermag wat probeer opstaan en die kerk doodmaak. En die kerk vandag is ek en jy. Die weermag, die geestelike weermag van demone probeer die stemme van gelowige stil maak. Dit probeer die stem van die kerk wegvat, wegneem, omdat dit die kerk wil verhoed om die waarheid te praat. Die waarheid oor dit wat God se woord sê. En kan ons vandag vir mekaar sê, jy kan nie die kerk stil maak nie. Jy sal nooit die stem van die kerk kan stil maak nie. Ek het so 'n boek by die huis wat ek nog nooit ergens weer kon sien in enige boekwinkel nie. Dit gaan oor gelowiges wat gestorf het vir die naam en die saak van die Here. En hulle was in tronke vir 20, 30, 40 jaar sonder 'n Bybel. Maar hulle daagliks het hulle verse gekwoteer en hulle selle was so langs mekaar met die tralies. En dan kwoteer hierdie oue skrif en daai ou kwotere skrif en daai ou kwotere skrif en die wonderwerke wat in daai tronke gebeur het, daardie die mag, ek praat nie van 'n demoniese weermag vandag spesifiek rondom hierdie tronk nie, wat in die geesteswêreld gebeur het met mense wat connected met God deur woord te kwoteer, se lewe het radikaal verander en daardie spesifieke tronk het verander in 'n plek van aanbidding. Gelowiges wat daar was, wat gemartel was of wat ook al hulle deur gegaan het, het getuig dat fisies die grond onder hulle, die aarde, die het begin bewe. Hulle beddens het begin bewe, want God se teenwoordigheid was tasbaar. Is daar enigiemand wat nog glo saam met my dat God hom so kan self openbaar? Jy sien, God is 'n krag. Hy's bonatuurlik en jy kan hom nie keer nie. Maar Dawid sê ook, hy sê Psalm 91, hy sê God is our retreat, 'n plek van veiligheid, 'n plek van bederf. Hy's ons krag. Hy's die plek waarheen ons hardloop wanneer ons moeg is. En dan vers 3, for he will save you from the trap of the fowler and from the deadly pestilence. Hy praat hier vandag, hy sê die vyand is soos 'n demoniese mag, dit is soos 'n voelvanger wat vir my en jou vangnette uitsit heeltyd daar buitekant. Jy sien, die vyand probeer jou moed breek. Die vyand probeer jou hoop steel in hierdie tyd. En hy is soos 'n voelvanger. Hy ken jou sagte plek. Hy ken jou weak point en hy gaan jou daarop nail en nail en nail totdat hy jou gewen het. Maar wanneer jy opstaan
nie in jou vleesmens nie, maar in jou geesmens oorwin jy die versoekings wat na jou kant toe kom. Amen. So hy praat baie van, hy sê in daai hele gedeelte dat die voelvangers kyk spesifiek uit vir die voels wat vulnerable is, die voels wat uitstaan, die voels met helder kleure, unieke voels. En ons as gelowiges van God is elkeen uniek. Ons is elkeen anders. Ons kleure lyk anders. Ons sing anders. Ons roep anders. Maar die voelvanger se net is van die aard dat het spesifiek gemik is op 'n spesifieke voel. Hoor vandag dat die duiwelse planne vir jou is niks goeds nie. Die duiwel wil jou vernietig. Hy wil jou besigheid steel. Hy wil jou huwelik steel. Hy wil jou droom steel. Die Here vra vandag vir jou, gaan jy toelaat dat jou fisiese mens opstaan, manifesteer en sê ek glo nie meer nie en ek stap weg van die kerk af, of gaan ek soos Dawid hardloop na God toe en ek gaan myself wegsteek in sy teenwoordigheid waar ek veilig is. En dis 'n lewensbesluit wat ek en jy elke dag van ons lewe gaan neem. Jy sien die vyand kom en hy sit sekere goed voor jou neer. Geld, mag, posisie. As jy sekere goed doen, gaan jy sekere profete in jou lewe kan wys. Ouens, ons het in hierdie tyd meer nodig om eerlik en deursigtig te wees as ooit tevore in ons lewe. Mense word getoets in hierdie tyd met geldgierigheid. Mense word getoets in verhoudings. Mense word getoets in leuns en opregtheid. Ons word getoets. En die Here sê, ek kom terug vir 'n kerk wat skoon is. Ek soek hulle wat rein van hart is. Die Here soek nie perfekte mense nie. Ek weet nie van jou nie, maar ek is baie dankbaar daarvoor, want ek is alles behalwe perfek. Die Here kom juis verstikkende, gebroke, vulnerable mense wat mislei is deur die vyand. En ek en jy is een vir die, van die, vir wie hy kom. Vers 5. You will not be afraid of the terror of night, nor of the arrow that flies by day, nor of the pestilence that stalks in darkness, nor of the destruction, the sudden death that lies waste at noon. Nou, daar is niks waarvoor ek en jy eintlik hoef te vrees nie. Ek lees hierdie mooi storie van Lord Craven. Hy was 'n baie bekende man gewees in 'n baie groot stad en baie aansien, baie geld gehad. En daar het ook 'n tipe van 'n pes uitgebreek in ons terme vandag, 'n COVID. En hy het alles verkoop en hy het alles bymekaar gemaak en hy het gesê hy gaan na 'n huisie in die bos toe. Daar is ander bywoners wat ook daar bly. Hy is daarom nie alleen nie, maar hy gaan nou daar wegkruip in hierdie tyd van wat kan ons maar sê, COVID, in daai tyd 'n pes, en hy trek soontoe, en toe hy op pad is met sy donkie en sy perde en sy waans vol goud en silwer en al die goed, sê sy, hoor hy, die een wag vir die ander wag sê, ag, hierdie arme Lord Craven, ek voel innig jammer vir hom, het hy nie geweet dat die pes in die boshok is nie, het hy nie geweet dat die pes in die woestynhok is nie, het hy nie geweet dat die pes in daardie mooi stad is, waarin hy dalk oorweeg om inkopies te gaan doen nie, die pes is oral. Die waarheid is vandag dat God, dit beteken jy gaan nie altyd net gesond wees nie. Dit gaan nie net altyd goed gaan met jou nie. Uitdagings gaan ons almal tref. Uitdagings gaan ons almal se pad kom. Siekte gaan ons almal se pad kom. Dit is wat die woord van die Here sê. Hy gaan dit nie altyd keer nie met rede, maar hy gebruik dit steeds ten goeie vir jou as mens. God bring nie siekte oor 'n mens nie. Amen. God het nie hierdie pes gebring nie. God het nie COVID gebring nie. Die mens het dit op die tafel gesit. Maar ek en jy moet daarmee deel vandag. En ons sê dat ons vertroue is in die Here. En het help nie ons hardloop weg van dit af nie. Want waarin jy ook al wil hardloop in die wêreld, jy gaan dit kry. Dis op die tafel vandag. Die pes is op die tafel. Wat gaan jy met die pes doen? Wat gaan ek en jy sê? Wat gaan ons oortuiging wees? En Dawid se oortuiging was, dat maak nie saak wat oor my pad kom nie. Die Here is met my. En as ek sou sterf, is dit 'n absolute wins.
as ek sou sterf van COVID, is dit 'n absolute wins, want dan het ek net van adres verander. Van die dood na lewe, want ons is in 'n nuwe lewe saam met Christus. Vers 7, 1,000 may fall on your side and 10,000 at your right hand, but danger will not come near you. You will be only a spectator as you. You will only be a spectator as you look on with your eyes. Hy sê, jy sal 'n spectator wees. Jy sal kyk en jy sal sien, maar dit sal jou nie raak nie. Hoor mooi, jy sal die ellende sien, dit sal jou as gelowige nie raak nie, want jy kan 'n gelowige kind van God nie siek maak nie. Ek praat vandag van jou geesmens. Ek praat nie nou van jou liggaam en jou sielsmens nie. Ek praat van jou geesmens. Die geesmens van elke gelowige is beskerm in daardie secret place, daardie geheime plek met God. Hoor jy wat ek probeer sê? Jy is veilig in daardie geheime plek, daai secret place. En as daar enigiets oor jou pad kom wat jy nie verstaan nie of jy kan dit nie hanteer nie, dan is dit eintlik vir jou 'n wins, want die woord sê alles werk ten goeie mee vir hulle wat die Here liefhet. So as jy siek word van iets en God maak jou gesond, dan word dit 'n getuienis. As jy 'n stikkende huwelik gehad het, of jy het aan 'n een of ander vorm van verslawing gelei en die Here maak jou gesond, wat gebeur? Dit word oorgesit in 'n wins. So daar is eintlik vir die kind, vir die gelowige kind van God, geen verlies nie. Want God vat elke verlies en hy verander dit. Hy swaai dit in 'n wins tot jou voordeel. As gelowige kan jy nie sterf nie. Wow, jy kan nie sterf nie. Sê vir die ou langs jou, sorry, maar jy kan nie doodgaan nie. Jy gaan nooit ooit kan sterf nie. Al wat gaan sterf is jou fisiese liggaam. Dit wat jy vandag hier sien, gaan sterf. Nou, party van ons gaan bietjie swaarder wees as ander as ons sterf, maar dit maak nie saak nie, want God kyk weer eens nie na jou sielsmens of jou fisiese mens nie. Hy kyk na jou geesmens en jou geesmens is onsterflik. Nou, die woord sê, dat ek en jy gaan 'n spectator. Ons gaan sien wat gebeur in die wêreld, maar die wêreld gaan ons nie raak nie. Ek weet of julle dit glo nie. Hy sê, ek en jy is 'n spectator. Ons sien, maar dit gaan ons nie raak nie. So eintlik wat hy sê, die ekonomie gaan jou nie raak nie. COVID gaan jou nie raak nie. Geen pes gaan jou raak nie. Armoede gaan jou nie raak nie. Niks gaan jou raak nie, want jy is as kind van God in jou geesmens beskerm. In jou geesmens is jy gesond. In jou geesmens is daar nie siekte of 'n pes of gebrokenheid nie. Daarom moet jou geesmens gesond wees, want jou geesmens is dit wat met God connect. Ouers, hierdie is 'n diep woord. Ek hoop julle is met my vanoggend. Dit gaan oor jou geesmens. Wat in jou siel en jou vlees gebeur, is irrelevant vanoggend. Jou geesmens moet gesond wees. Sê dit net vir jouself. My geesmens, my hart hier binne moet gesond wees. Vers 9, because you have made the Lord, who is my refuge, even the Most High, your dwelling place, no evil will befall you, nor will any plague come near your tent. Hoor mooi, die Here sê vandag, daar's 'n secret place. Daar's 'n spesiale moment. Daar is 'n stuk van jou geesmens. Ek praat van diep goed vandag wat met God connect. Dis jou secret place. Dis daai besondere oomblik en dan moet jy vashou. Dan is daar 'n dwelling place. 'n Dwelling place. Wat is die verskil tussen 'n secret place en 'n dwelling place? Daai secret plek, daai geheime plek, is daai besondere oomblik wat jy regtig bonatuurlik 'n manifestasie van die Heilige Gees beleef.
in jou kamer, op jou bed, in jou motor, waar het ook al wees. Dis gekoppel aan een oomblik, nie een plek nie, dis een oomblik. Daarom is die plek irrelevant, die plek is irrelevant, dis een oomblik. Hy praat van een secret place, en door die secret place moet een dwelling place worden. Jy sien, een dwelling place is een plek waar jij constant woon. Dis soos wanneer jy see toe gaan, man. 2 weke in December, dis een secret place, maar as jy by die see bly, word het een dwelling place. Jy sien, wanneer jy in sy teenwoordigheid ingaan, is het een dwelling plek. Dan is het nie meer een secret plek, die secret plek het jou dwelling plek geword. Dis die diepste vorm van intimiteit, en niemand kan dit vir jou bied nie. Geen mens kan dit vir jou gee nie. Net die Heilige Gees skep daar die secret place. Ek het die grootste wonderwerke in my lewe beleef op daardie secret plek in my verhouding met God. As ek uitdagings beleef, dan gaan ek na daardie secret plek toe. Dis nie 'n fysiese plek nie, ek sê dit oor en oor vandag, na die geestelike moment waar ek connect met Abba Vader. En die oomblik verander alles, en ek stap daar weg, en my secret plek het 'n dwelling plek geword. Dis iets waarin ek elke dag loop. Dis 'n atmosfeer wat gevul is met die krag van God. Dis 'n atmosfeer wat gevul is met die Heilige Gees. En wat ook al om my aangaan, die volvanger wat strikke vir my skep in hierdie tyd, ek gaan nie daarin trap nie, want God maak my oorbewus van die vangnette van die duivel. Ek sien dit raak en ek weerstaan dit. Ek weerstaan dit. Is daar enigiemand wat weet waarvan ek praat vanoggend? A secret place, a dwelling place. Die secret place, a dwelling place, is die belangrikste plek wat jy as kind van God ooit in kan beweeg. En net jou geestmens kan daarin gaan. Jou geestmens in daar die dwelling place. Vers 11, for he will command his angels in regard you to protect and defend and guard you in all your ways of obedience and service. Wil jy dit nie hardsaam met my lees nie? Katiso. For he will command his angels in regard to you, lees het saam, to protect and defend and guard you in all your ways of obedience. Obedience and service. Het jy geweet dat God stuur sy engele uit om na jou te kyk? Glooi jy dit? As goed by jou werk nie reg is nie, roep daai engel in. Roep daai engel in en sê, dit is tyd dat jy my werksplek sal kom verander. Daar's geen skrif in die Bybel wat bevestig dat God aan elke gelowige sy eie engel gee nie. En ek is so dankbaar daarvoor, want ek het nie net een engel nodig nie, ek het 'n paar. Ek is so bly hy het nie aan elke individu net een engel gegee nie, want dan was ek lank al dood in die wolk. Ek het 'n paar engele nodig, want ek het al 'n paar keer by die dood omgedraai. 'N paar keer en die vijand jou net probeer doodmaak. En ek kan spesifiek onthou, toe ek as jong dogter in 'n plattelandse hospitaal gelê het, en die dokter sê, ek kan niks meer vir haar doen nie. Sy is besig om haarself uit te bloei. Wat ook al hulle my bloed ingee, bloei ek net so uit. Van mangels. Hulle kon dit glad nie stop, hulle kon dit nie keer nie. En ek hoor sy woorde, ek kan niks meer vir haar doen. En ek het in vrede aan die slaap geraak. En ek was nie vir 'n oomblik bang nie. Because I was in the secret place with God. Toe ek my hart en lewe vir Jesus gee op 5 jaar, was ek op 'n geheime plek. En ek was konstant in my lewe in daardie dwelling place. Daai
constante verhouding en gemeenskap met Abba Vader. En wanneer my tyd kom en ek my laaste asem uitblaas, moet asseblief nie oor my huil nie. Rejoice en wees bly, want ek is op die plek waar ek die graagste wil wees. Ons is nie net bestem vir hierdie wêreld nie. Ons is bestem vir koninkryk in die ewigheid saam met God. And that is not just a secret place, that's a dwelling place. Maar iets van daai dwelling place beleef ek en jy vandag steeds in ons fisiese wêreld. Jy kan reeds iets van God se teenwoordigheid beleef. Ek weet nie van jou nie, maar ek is hoendervleis waar ek hier staan. God wil daai manifestasie van sy betrokkenheid. Hy wil daai manifestasie van sy stem in jou lewe laat manifesteer, dat jou eerste hands moet voel. Baie mense sal vir my sê, Jonet, jy gaan te veel op gevoel. Nou wat is 'n gevoel as jy nie weet hoe om te voel nie? Ek bedoel, jy moet kan voel. As jy nie voel nie, is jy dood in die water. Jy het nodig om te voel. En mag God die lewe, sy lewe binne in jou bring, dat jy weer kan voel. Ouens, nie net in die fisiese wêreld nie, maar in die geeswêreld. Ek dink ons voel te min van die Heilige Gees. Ons hoor te min van die Heilige Gees. Ons beleef sy stem te min in ons lewe. We need to feel. Ons het nodig om te voel. Hoekom dink jy? Sny jong dogters en jong seuns hulle self met messe of lemmetjies op hulle arms. Hoekom dink jy doen hulle dit? Hoekom beskadig hulle eie liggame? Hoekom is daar 'n besetene van Gedara wat homself met klippe kap? Hoekom doen hulle dit? Want hulle het 'n behoefte aan voel. Ons almal het nodig om te voel. Ek dink die Heilige Gees vra vir jou, en ek is eers halfpad deur my boodskap nie, maar die Heilige Gees vra vanoggend vir jou, voel jy nog? Voel jy nog? Kan jy my voel? Kan jy my beleef? Ouens, as jy nie kan voel nie, mag jy nie eens 'n middag eet nie. Jy moet huis toe gaan en op jou bed gaan lê en die kombers oor jou kop trek. En jy moet vir die Here sê, ek gaan nie onder hierdie kombers uitklim as ek nie meer of nie weer kan voel nie. Ek moet voel. Ek moet kan beleef. Wie wil saam met my staan en sê ek wil hom voel? Want dit gaan oor gevoel. Dit gaan oor om hom te beleef en hom te ervaar. Om hom te sien in die gees. En ek wil nou vir jou 'n paar oomblikke gee waar jy nou staan en net sê, Here, ek nooi u in vir oggend om te voel. Ek wil u voel. Ek moet ervaar. Ek moet sien. Ek moet kan sien in die geesteswêreld. En Here, as daar vanoggend 'n blokkade is, dan bid ek nou dat U dit sal wegvat. Dat U dit sal wegvat. Dat ek kan voel, dat ek kan sien, dat ek kan ervaar wie God is. Op jou eie tyd. Sê dit gou vir die Here. Jy sien jou geheime plek word jou dwelling plek. Daardie geheime oomblik. Daardie oomblik wat jy connect, daardie oomblik van intimiteit wat jy een word met God deur die pad van wedergeboorte. Moet jy kan voel. Ek weet nie van jou nie. Maar ek is desperaat om te voel. En dit het niks te doen met vrou wees vandag nie. Hulle sê mos vrouens voel makliker. Beleef dieper. Slat nie die waarheid nie. Daar's mans wat dieper beleef. Daar's mans wat dieper voel. Daar's mans wat soms baie meer emosie toon as 'n vrou. Want die emosie gaan nie oor jou geslag nie. Die emosie gaan nie oor jou identiteit nie.
Die emosie gaan nie oor wat jy noodwendig glo oor jou verlede of vir die toekoms nie. Dit gaan alles oor die betrokkenheid en die werking van die Heilige Gees in jou lewe. En ons gaan weer daai lied sing, There's just something about that name. Want wanneer ons daai naam noem en ons roep, gebeur daar iets. Waar is die band? Wanneer ons daai naam noem, die naam van Jesus verander alles. En ek wil daai geleentheid vir jou skep vanoggend en ek het juist gesê hierdie week in die boodskap dat hierdie boodskap vandag is vir mense wat ernstig is oor God. En terwyl ons hierdie lied sing en jy wil net kom kniel hiervoor of jy wil net daar in jou stoel gaan sit of jy wil kniel daar waar jy ook al nou staan, wil ek bid dat jy net 'n moment sal vind, 'n oomblik sal vind wat jy sê ek weet hy is hier. Wie beleef hom dat hy hier is? Hy is hier. En hy wil vanoggend sy liefde in jou uitstort, dat jy hom kan teruglief hê. Ons kan hom nie lief hê as sy liefde in ons hart uitgestort is nie. En hy het dit reeds gedoen deur sy Heilige Gees. Daarom kan jy voel, daarom kan jy beleef. It's not about just a secret place. It's about dwelling in the secret place.